Goeienaand. Die Here weet alles. Hier is een van die sogenaamde nie oordraagbare eigenskappe van God. Sekere van Godse eigenskappe, soos bijvoorbeeld sy liefde, word op die mens oorgedra en deur sy Heilige Gees in die mens sy hart gewerk. Andere eigenskappe kan echter nie oorgedra word nie. So kan geen mens alles weet nie. Dis onmoontlik. Ons insig is beperk. Ons verstaan onszelf nie eers nie. Ons kon daar ook nog een specialist op een sekere gebied word, maar geen mens kan een specialist op alle gebieden wees nie. En buitendien, enige specialist sal vir jou sê, dat hoe dieper hy of sy in die specialistgebied ingaan, hoe meer besef hulle dat hulle maar min weet. Bloedeer aan daaraan te denken dat God alles weet, bring ons voor die onverstaanbare. Dit sal ons nooit kan deurdink nie. Ons sal dit nie uitgesorteer kry nie. Ons sal nie ons gedagtes daar rondom kan sit nie. Aan Israel in ballingskap kom die volgende boodskap van God deur sy profeet Jesaja. Ons lees uit Jesaja 46 vers 9 tot 11. Dink aan wat vroeger gebeur het, lang gelede. Ek is God en daar is geen ander nie. Ek is God. Daar is niemand soos ek nie. Ek kondig van tevore aan wat later sal kom, lang tevore al wat nog nooit gebeur het nie. Ek sê wat ek besluit het, en dit gebeur. Wat ek wil, doen ek. Ek roep een roofvoël uit die ooste, uit een ver land roep ek een man wat my besluite sal uitvoer. Ek het dit gesê, en ek sal hom laat kom. Ek het dit beplan, en ek sal dit doen. In teenstelling met die afgode van Baal, Babel openbaar die Here sy alwetendheid. Ek kondig van tevore aan wat later sal kom, lang tevore al, sê die Here. Deur sy profete het hy gesê, wat gaan gebeur, want hy weet wat in die toekoms gaan gebeur, niks is vir hom verborgen nie. Wat een troostvolle gedagte, geliefdes. God weet van môre. Ons kan maar raai, spekuleer, vooruitskat, maar niemand van ons weet nie. Die Here weet. Meer, nog meer troostvol. Hy weet nie net nie. Hy bepaal ook die toekoms. En juist daarom weet hy. Hy besluit oor die toekoms. En niemand van ons, of geen afgod van ons, of van ander, kan die toekoms bepaal nie. En nou nog meer troostvol. Hy wat het bepaal en daarom weet, voer dit ook uit. Ek sê wat ek besluit het en dit gebeur, wat ek wil, doen ek, sê die Here. Magtelose mense en magtelose afgode van mense kan niks aan die toekoms verander nie. In ons beperktheid kan ons nie weet nie. Ons kan ook nie bepaal nie, ons kan dit ook nie uitvoer nie. En, selfs al sou ons weet, kan ons dit nie bepaal nie, en ook nie beheer nie. Net die alwetende God bepaal en weet en beheer. In Jesus Christus is hy jou hemelse Vader, en is jou toekoms in sy hand. Hy is uniek, enig, hy is alwetend.